Johannes 8 vers 28. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat die Vader my geleer het, dit spreek ek. Hierdie vers is ook op die los papiertjie gedruk, wat jy ontvang het toe jy ingekom het. Baie welkom terug vanmiddag. Ons is bly dat jy hier is. Een van die leraars hier agter sê vir my, hierdie moet eintlik 'n gebedspreek wees. Ek sê, moet ek oor gebed preek? Hy sê nie, jy moet so preek dat die mense hulle oë kan toemaak as hulle wil. So as jy moeg raak, is jy welkom om so 'n bietjie die oë te laat rus, maar ons sal dit kort hou. Voordat ons egter begin, wil ek vra dat almal van julle sal opstaan asseblief vir 'n oomblik. Almal staan op. En ek doen dit in 'n oomblik van erns, want ons het 'n tradisie dat wanneer iemand gesterf het, dan staan ons vir 'n oomblik van stilte. Is dit nie so nie? 1986 jaar en 15 minute gelede het Jesus sy lewe vir ons neergelê. En ek wil 'n paar oomblikke van stilte hê waarin elkeen van u self met God kan praat. Kom ons buig ons hoofde en neem tyd laat God ook met u praat. Ons buig ons hoofde. Baie dankie Here vir Jesus se kruisdood, waar sonder ons geen hoop sou hê nie. Dankie dat U deur die Gees tot elkeen van ons nou gespreek het. En ons wil net in reaksie weer sê hoe baie lief ons U het. En ons wil U dien vir so lank as ons leef. In Jesus naam. Amen. Kom maar sit. Plegtige oomblikke, maar tog belangrik dat ons so hierdie groot sake in ons lewe besin. En soos ek vanoggend vir u gesê het, is ons nou in die tweede van 'n 5 reeks aanbieding aangaande verhoog Jesus. Vanoggend het ons gepraat verhoog Jesus deur sy vleeswording. En ons het gepraat dat Johannes 1 vers 14 en die woord het vlees geword en onder ons kom woon, met spesifieke verwysing na Matteus hoofstuk 1, waar Jesus doelbewus in sy stamboom mense gekies het, waarmee ons kan assosieer, maar ook waarin hy vir ons wil sê dat hy weet waar ons is. En toe verder gesels aangaande Jesus se vleeswording en die grootsheid daarvan, probeer om so 'n begrip te ontvang van wat dit eintlik beteken. En ek het lekker gesels met sommige van julle na afloop van die diens en dis eintlik 'n onuitputlike onderwerp. Ons kan 'n hele naweek miskien net daaraan spandeer. Maar vervolgens kyk ons nou na Jesus, verhoog Jesus deur sy bediening, môre deur sy kruisdood. Eintlik sou dit beter gepas het, maar ek probeer dit half kronologies hanteer en dan Sondag deur sy opstanding en later dan deur sy wederkoms. En uiteindelik wil ons hier weggaan met 'n groter begrip van wie Jesus is in ons lewens, om sy beeld weer te herstel, om hom te verhoog wanneer ons hier weggaan en met ander deel. Ons het geëindig, soos julle sal onthou, met 'n vers uit Lukas hoofstuk 2. En ons het so 'n bietjie gesels oor Jesus se aardse lewe as mens, as jong seun voor sy bediening. Die tyd wat hy verlore geraak het, en dan spesifiek die 18 jaar
opgesom in Lukas 2 vers 52, wat as volg lees. En Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en genade by God en die mens. En vandaar wil ons nou dit weer vorentoe neem. Want hierdie wonder wat Jesus in sy grootword jare as kind ervaar het, begin hy nou in sy bediening te deel met die mense om hom. En hy doen dit want hy wil die heelheid wat hy het met die mense deel. En ek wil vinnig 'n paar gedeeltes in Johannes hoofstuk 1 tot 6 met u deel. Eerstens in Johannes hoofstuk 1 word Jesus gedoop en sy amptelike bediening begin. Maar hy het nog nie toegetree tot die bediening en mense begin help. Jesus hou so 'n bietjie terug. Maar in Johannes hoofstuk 2 hut sy moeder Maria hom aan om sy eerste wonderwerk te verrig deur die verandering van die water na wyn by die bruilof te Kana. En met hierdie wonderwerk begin Jesus se bediening. Maar in hierdie wonderwerk, as ons teruggaan na Lukas 2 vers 52, en Jesus het toegeneem in grootte en in wysheid, by genade, by God en by die mens, het ons gesê dat dit 4 dimensies van sy lewe bevat het, naamlik verstandelik, geestelik, sosiaal en fisies. Nou toe Jesus die water in die wyn verander het, in watter primêre behoefte van die mens het hy voldoen? Fisies hoor ek iemand sê, wel hulle kon water gedrink het. Wyn is seker beter as water, maar hulle kon water gedrink het, so daar was genoeg. Sosiaal. Daar was 'n sosiale behoefte, want by die bruilof sou dit 'n reuse verleentheid vir die gasheer gewees het om uit druiwesap of wyn te raak. En dit sou hom sleg laat lyk het. En soos jy weet, in die Joodse kultuur was gedrewe deur status. Verskillende vlakke van die hoëpriester tot 'n heidense slaaf onder, met verskeie lae tussenin. En dit is wat die kultuur gedryf het. Dit is wat jou gehelp het van een vlak na 'n ander. En dit was vir hulle belangrik. En in Jesus se interaksie met die skrifgeleerdes en die fariseërs, het hulle hom dikwels tot 'n publieke debat uitgedaag, juis omdat dit een van die metodes was, wat jy 'n bietjie hoër op hierdie ranglys kon kom. En keer op keer het Jesus hulle verslaan, in hierdie publieke debatte, en dit is waarom die Bybel sê, hulle was woedend toe hulle daar weggegaan het, want die teendeel het plaasgevind. Jesus in die oë van die mense het nou 'n trappie hoër gegaan en hulle 'n trappie laer. En dan het hulle gekom met 'n nuwe idee en elke keer het dit misluk. En so het Jesus in die oë van die volk al hoe groter en groter geword en hulle al hoe laer en laer. En dit is waarom hulle woede en haat teenoor Jesus so sterk geword het. So hierdie sosiale skaamte was eintlik baie sterk dryfveer in hulle kultuur gewees. En Jesus voldoen deur die verandering van die water na die wyn aan die sosiale behoefte van die mens. In hoofstuk 3 lees ons die verhaal van Nikodemus wat in die nag na Jesus kom. Nou Nikodemus is 'n interessante karakter, want Nikodemus is eintlik 'n geleerde van Israel, wat die volk moet leer, maar hy ken nie die eenvoud van verlossing nie. En hy kom na Jesus in die nag. Hy sluip in die agterstrate rond en hy kom uiteindelik daar waar niemand hom kan sien nie. Wat wys dat hy 'n behoefte gehad het, maar te skaam was om dit openlik te erken. En Jesus sagkens op sy mooi manier lei hom om te verstaan deur pragtige natuurbeelde te gebruik, die wind wat waai, en die Heilige Gees se werking in sy lewe, en saggies lei Jesus hom na 'n diepe verhouding met God. En Nikodemus gaan die aand daar weg as 'n nuwe Nikodemus, want later lees ons nou van hom, nie meer skaam, besig om in die donker agterstrate rond te wandel nie, maar braaf, die een wat bereid is om in te tree vir Jesus, voor die Sanhedrin. Wat het die verskil gemaak? Hy het 'n interaksie met Jesus gehad, kontak met Jesus gehad en 'n prentjie van Jesus gesien. En dit kan ons lewens ook verander van skaam, teruggetrokke Christene na brawe Christene wat bereid is om te sterf vir dit wat ons in glo. Hoe dit ook al sê, deur hierdie interaksie voldoen Jesus aan 'n ander behoefte. Nie 'n sosiale een nie, maar aan 'n geestelike behoefte. En hy lei hom om die eenvoud van verlossing te verstaan.
Johannes hoofstuk 4 het ons die interaksie wat Jesus het met die vrou by die put. En hierdie is ook 'n interessante verhaal en sy het heelwat behoeftes gehad en Jesus spreek hulle almal aan. Nou die disippels kom hierheen en sien definitief nie hierdie gebied as 'n sendingarea. Hulle kom na Sichem om kos te gaan koop. Inteendeel die haat van die Jode teenoor die Samaritane, wat eintlik ver langs familie was so groot dat in hulle buitebybelse geskrifte, die Joodse geskrifte, staan daar geskrywe, dit is beter dat jy die bloed van 'n vark drink as wat die skaduwee van 'n Samaritaan oor jou val. Dit was nie 'n oppervlakkige, wel, ons hou nie so baie van julle nie. Daar was 'n diep gewortelde haat vir die Samaritane. Hulle wou niks met hulle te doen hê nie. Maar besigheid was wel toegelaat. So hulle gaan om kos te gaan koop, laat hulle darm nie van die honger omkom. Jesus sit en wag. En hier ontmoet hy die vrou. En in die interaksie voldoen hy aan heelwat behoeftes wat sy gehad het. Wel, die eerste ene was ook 'n sosiale behoefte. Want wanneer kom sy na die put? In die hitte van die dag. Wanneer sy weet dat niemand anders gaan wees nie. Want sy was 'n uitgeworpene gewees. Miskien het sy vroeër saam met ander dames kom water skep, maar het ook die fluisterende stemme en vingerwysing in haar rigting gesien en uiteindelik begin skaam word en ja, sy was ook skuldig en begin terugtrek. Sy het ook 'n geestelike behoefte, want haar lewe wat sy lei is nie die mooiste lewe. Jesus weet dit en hy beplan spesifiek hierdie ontmoeting deur 'n ander reis te neem, want hy wil met haar werk. En in hierdie interaksie voldoen hy aan haar geestelike behoeftes, aan haar sosiale behoeftes, want skielik is haar skaamte weg. Na afloop van hierdie interaksie spring sy op, sy hardloop terug na die dorp en sy begin verkondig dat ek het die Messias gevind. Nie meer bang nie, en met soveel oortuiging sê die Bybel dat die hele dorp kom luister. Die Here voldoen seker ook tot 'n mate aan haar emosionele behoeftes. Want miskien was haar lewenswyse van meervoudige buitehuwelikse verhoudings te wyte aan 'n emosionele leegheid wat sy so Salomo van ouds probeer vervul het met meervoudige huwelike, maar nooit ware liefde en vervulling kon vind nie. En sy gaan daar weg na haar interaksie met Jesus as 'n veranderde vrou. So hoofstuk 2 voldoen Jesus aan die sosiale behoeftes. Hoofstuk 3 geestelik, hoofstuk 4 geestelik, emosioneel en sosiaal. Hoofstuk 5 van Johannes lees ons van Jesus wat die man by die bad van Bethesda genees. Sy behoeftes was eenvoudig. Wat was dit? Fisies. En dis 'n interessante verhaal, want hier lê die man langs die bad van Bethesda vir 38 jaar. En nog steeds is hy nie genees nie. Nou praat van moedeloos wees. As jy vir 38 jaar vir 'n saak bid en probeer en nog niks het verander nie, sou jy nie moedeloos wees nie? Nou daardie roering van die water wat plaasgevind het, was dit van God of die duiwel? Die Bybel sê engel het dit geroer, maar dit kan ook 'n bose engel gewees het. Wel, die Bybel sê nie duidelik nie, maar ek dink as ons kan aflei, was dit waarskynlik nie van God nie. Want vir God om te genees, moet daar geloof ter sprake wees. En in hierdie geval het geloof nie 'n rol gespeel. Dit was die een wat die naaste aan die punt van die bad was. Dit was verlossing deur waar jy staan. Of die een wat die meeste vriende gehad het, verlossing deur vriendskap. En daar's 'n tweede rede waarom dit waarskynlik nie van God was. En dit is uit daardie hele groep siekes wat daar lê. Hoeveel genees die Here daardie dag? Net een. En daar was baie ander siekes, en die Bybel beskryf hoe die Here deur dorpe gegaan het en hele dorpe genees het. So hy wou en hy kon, maar het waarskynlik geweet dat die meerderheid mense daar geloof gehad het in die water en nie in hom nie. Maar hy voldoen aan sy fisiese behoeftes. Hoofstuk na hoofstuk begin die Here in sy bediening om aan die behoeftes van die mense te voldoen deur dit wat hy in Lukas 2 vers 52 in sy eie lewe ervaar het. Fisies, geestelik, verstandelik, sosiaal, emosioneel. Hy maak die mense heel. Is dit nie pragtig nie? Maar daar's 'n probleem. Ons het nou van Johannes 1 na 5 gekyk, in Johannes hoofstuk 6. Kyk die mense na Jesus se bediening. En hulle sien in Jesus die antwoord van al hulle uitdagings. Hulle is tans onder die Romeinse juk.
vasgevang in slawerny. Hulle wil hulle eie onafhanklike volk wees, maar as gevolg van hulle sondes en dit wat hulle verkeerd gedoen het, sit hulle nou onder die Romeinse juk. En skielik in Jesus sien hulle die verlossing van die Romeinse party. Ons gaan nie meer onder Romeine, hier is iemand wat ons kan voer, wat aan al ons behoeftes kan voldoen. En in Johannes hoofstuk 6 wil hulle hom as koning kroon. Nou dis te vroeg in Jesus se bediening daarvoor, en Jesus pleit en sê nee. Dis nie waarvoor ek hierdie dinge doen. Ek doen hierdie dinge sodat julle 'n korrekte prentjie kan kry van wie God is. In Johannes 6, vers 66, hieroor. Waaroor? Oor dat Jesus gesê het, nee, as mense die hele konteks lees, hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Is dit nie hartseer nie? Jesus doen alles volgens sy Vader se wil. Hy voldoen aan al die behoeftes van die mense. Hy lei hulle tot 'n dieper geestelikheid. En toe hulle hom wil kroon en hy probeer verduidelik, dis nie waaroor dit gaan nie. Draai, sê die Bybel, sy disippels om. Nie vreemdelinge, nie mense wat 'n oppervlakkige kontak met hom gehad het. Sy disippels draai om en loop weg. Wil niks meer met hom te doen hê nie. Want die prentjie van Jesus wat hulle gehad het en dit wat Jesus wou hê, het nie ooreengestem nie. Is dit moontlik, geliefdes, dat dieselfde in ons lewens kan gebeur? Dat baie ontnigterde gelowiges eintlik ontnigter is omdat die prentjie van God en die verwagtinge van God wat hulle het nie ooreenstem met dit wat ons die Here mee uitleef en uitbeeld nie. Ek het die voorreg gehad om al 'n paar ateïste te ontmoet en met hulle te praat. Nou dis nie kerklede nie, ek dink nie ons het baie ateïste in ons kerk nie. Maar mense wat intelligent is, intellektueel oortuig dat daar bestaan nie 'n God nie. En dis 'n redelike geloofstap om dit ook so te meld. Iemand het eendag gesê, om te sê daar is nie 'n God in die heelal is so goed om te sê dat daar is nie 'n verlore, kom ons sê, R2 stuk in die hele Suid-Afrika. Vat baie geloof om dit te sê. Het jy onder elke klip in die hele Suid-Afrika gaan kyk en in elke land en in elke asblik en in elke waar dit ook al mag wees? En om te sê in die groote heelal is daar nie 'n God is, dis eintlik baie geloof wat dit neem om dit te kan sê. Hoe dit ook al sê, sonder uitsondering, en jy sal weet as jy self met ateïste gepraat het of ateïste ken, het daardie ateïste nie so seer 'n probleem met God. Maar vra daardie persoon, jy hoef nie te erken dat God bestaan nie, jy weet ek glo in God, moet dit nie erken nie, maar verduidelik vir my, hoe sien jy my God, sonder om te erken dat hy bestaan. Sonder uitsondering het daardie persoon so verwronge beeld van God, dat ek ook eerder 'n ateïs sal wees om in daardie God te glo. So ateïs is eintlik per slot van sake iemand wat 'n wanbegrip van God het. En ons het die voorreg om die korrekte prentjie van God voor te hou. En dis wat Jesus in sy bediening probeer doen het. Maar hy doen dit spesifiek. Daar's soveel maniere waarop ons dit kan beskryf. En eintlik in 'n sin is hierdie die moeilikste van die boodskappe om te kies waaroor 'n mens praat. Die res is redelik duidelik. Maar Johannes self skryf dat al die boeke in die wêreld sal nie alles kan omvat wat Jesus gedoen het. En as 'n mens deur die Bybel blaai, daar is soveel dinge wat Jesus gedoen het. Sy wonderwerke, sy genesings, sy interaksie met mense, sy interaksie met sy disippels. Ek weet nie hoe kom nou daaraan dink nie, maar oor die genesing, selfs sy eie disippels. Toe ons in die Bybellande was, sê die toergids vir ons op 'n stadium, en is 'n baie ernstige oomblik, hy vat ons na die plek waar Petrus vir Jesus verraai het. Hy sê, hoekom het Petrus vir Jesus verraai? En ons predikante kom met allerlei slim teologiese argumente na vore. Hy sê is waarskynlik omdat hy sy skoonma genees het. En dit was 'n ander perspektief wat ek nie voorheen, jammer. Maar hoe dit ook al sê, Jesus bedien self sy eie disippels, die mense om hom, die mense wat hom, as 'n mens kyk daar in die tuin van Getsemane, waar hy selfs Malchus se oor herstel, die een wat hom kom doodmaak, bedien hy. Hy reik uit na alle mense om hom. En hy doen dit met een doel, want hy wil God se beeld, wie God is, herstel. Ons vandag het geen ander taak om te verrig as dit, om mense te wys hoe God lyk.
deur die lewe van Jesus Christus. En as ons Jesus verhoog, soos ons gelees het, Johannes 8, en Jesus sê vir hulle, wanneer julle die seun van die mens verhoog het. Nou hoe het hulle die seun van die mens verhoog? Dit sê nie wanneer ek myself verhoog het nie, wanneer julle die seun van die mens verhoog het. Dis die volgende aanbieding. In die hart van die saak, deur die kruisiging. Dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat die Vader my geleer het. Dit is hoe hulle gaan weet wie God is, deur dit wat op die kruis gebeur het. Maar die bediening het gelei tot die kruis. En die Here gebruik in sy gelykenis gereeld 'n simbool van landbou, waarin hy vir ons wil beskryf hoe ons meer soos God kan wees. Ek noem dit Bybellandbou. En ek nooi om vinnig saam met my in die Bybels te blaai na 'n paar verwysings. Maar eers 'n aanhaling uit die boek Christ Object Lessons, bladsy 67. Die objek van die Christelike lewe is om vrug te dra. Die reproduksie van Christus se karakter in die gelowige, sodat dit aan ander oorgedra kan word. Let wel, nie vir ons eie voordeel, maar wanneer een ek meer soos Christus is, dan kyk die mense na ons en sal hulle nie ateïste wil wees, maar meer soos Jesus. En miskien is dit waarom ons uitreiking, ons evangelisasie, dit wat ons doen, 'n bietjie van sy krag verloor het. Want is ons nog so anders? Beeld ons Christus uit? Dra ons daardie vrug? Vinnig 'n paar gedagtes oor die vrug. En ek nooi om te blaai eerstens na Matteus hoofstuk 7 van vers 16. Dit sê in hierdie gedeelte 16 tot 20 dat elkeen geken sal word aan sy vrugte. Galasiërs 5 praat ook van die vrug van die Gees, nie die vrugte nie. Een vrug, klomp eienskap. Maar God wil hê dat ons hierdie vrug moet uitdra, dat mense deur na ons te kyk 'n korrekte weergawe sal ontvang van wie God is, van wie Jesus is. So, ons moet vrug dra om God te verheerlik. Maar die vraag is, hoe bekom 'n mens goeie vrugte? Lukas hoofstuk 6 vanaf vers 43. Lukas 6 vanaf vers 43. En ek lees vir u voor, want dit is nie 'n goeie boom wat slegte vrugte dra nie, ook nie 'n slegte boom wat goeie vrugte gee nie. Vers 44, want elke boom word geken aan sy eie vrugte. Van dorings pluk 'n mens tog nie vye nie, en 'n mens pluk ook nie druiwe van 'n doringbos nie. So hoe kry 'n mens goeie vrugte? Deur 'n goeie boom te hê. En dit weet ons, die wat boer en wat landbou ken sal weet, as jy 'n goeie kultivar wil hê, plant 'n goeie boom. Hy gaan dit vir jou lewer. Party bome lewer meer, ander minder, party dra vroeër, party daar later. Jy kies die boom wat die beste vrug kan dra. So dis as ons in ons geestelike lewe God wil vereer en 'n goeie lewe wil lei, moet ons goeie bome wees. Maar die vraag is dan verder, hoe kry jy 'n goeie boom? Goeie boom. Matteus 12 vers 33. Die boom moet goed wees, voor die vrugte goed gaan wees. En ek wil net hierdie vers vlugtig met julle deel. Matteus 12 vers 33. Blaai asseblief saam. Julle moet of die boom goed maak en sy vrugte goed, of julle moet die boom sleg maak en sy vrugte sleg. Want aan die vrugte word die boom geken. In Lukas vertel Jesus 'n gelykenis. En hy begin met die woorde, 'n ryk man se grond het goed gedra. Dus, en ek dink dit maak sin, moet die grond goed wees vir die boom om goed te wees, vir die vrug om goed te wees. Jy kan ook lees in Markus 4 vers 28. En hierdie gedeelte sê dat die grond bring voort die aar en die vrug. So goeie grond, goeie boom, goeie vrug. Wat is die grond? Volgens die gelykenis van die saaier stel die grond die woord voor. Die tyd wat ons in die woord van God spandeer. En die vraag is,
Hoe kry ons die woord van God, die goeie grond? Hoe plant ons hierdie boom van ons lewens in hierdie goeie grond? Wel, as ons die simboliek verder vat, is dit eintlik duidelik. Waar kry die boom sy voedingsstowwe uit die grond uit? Deur sy wortels. Die wortels neem die goeie of slegte voedingsstowwe uit die grond, dit hang af waarin ons onsself bære, en maak 'n goeie boom wat goeie vrugte dra, of 'n slegte boom wat slegte vrugte dra. En Jesus sê deur sy gelykenisse dat hy wil hê ons moet daardie goeie vrug dra. Nou wat is die wortels? En dis miskien die kern van vanmiddag se gedagte. Matteus 6 vers 22 en 23 praat daarvan dat jou oë en jou ore die pad na jou hart is. Met ander woorde, dit waarna ons kyk, dit waarna ons luister, dit wat ons inneem deur ons sintuie, gaan bepaal of dit goed is uit die woord van God en of dit sleg is. Dit gaan bepaal hoe die boom lyk uiteindelik. Dit gaan bepaal watter vrug die boom dra. En die vraag wat ons onsself nou moet afvra, is ons so anders soos wat ons pioniers was? Die voorouers van ons kerk wat nie geskroom het om te staan vir wat reg is, wat beheer uitgeoefen het op wat hulle inneem, die woord van God. Ons het vanoggend verwys na die vroeë kerkleiers wat die woord van God bestudeer en gememoriseer het, groot gedeeltes daarvan, met die doel om Jesus daarin te vind. Onthou, ons praat van om Jesus te verhoog deur sy bediening. En die manier wat Jesus voorgee en voorstel, is dat ons beheer moet uitoefen waarna ons kyk, waarna ons luister, waar ons tyd en ons ruimte spandeer. En dit is miskien 'n uitdaging vir moderne Christene. Vir ons om ons tyd wys te spandeer, sodat ons daardie goeie vrug sal kan dra, sodat ons God daardeur kan verheerlik, en sodat die mensdom 'n prent en 'n beeldjie van God sal kry, wat getrou is aan wat God aanvanklik bedoel het. Daardie beeld wat hy wil hê ons moet uitdra. En sodat ons daardeur heel wees vir die wêreld kan bied, op alle vlakke. Want ek dink ons is almal dit eens, dat die wêreld is stikkend. Dit lyk partykeer asof dit net nie meer kan aangaan nie. En mense is soekend, soos ons vanoggend gesê het, na 'n betekenisvolle verhouding met God, na daardie diepte wat in Christus gevind word. Maar hulle sien dit nie altyd in ons en in ons kerke raak nie. En ons kan hier weggaan en vir mense wys dat daar is soveel meer. Maar dit begin met die tyd wat ons met Jesus spandeer. Ek wil een laaste gedagte met u deel aangaande Jesus se bediening, 'n karakterskets baie vinnig om aan te sluit by dit wat ons hieroor gesels het. En dit gaan spesifiek oor Maria en haar intieme verhouding met Jesus. Lukas hoofstuk 10 vers 39. En dit sê, en sy, Maria, het 'n suster gehad met die naam, dis Martha eerder, 'n suster gehad met die naam Maria, die het aan die voete van Jesus gaan sit en luister na sy woorde. Vers 41, maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Hierdie twee sissies het altyd die keuse gehad om tyd by Jesus te spandeer. Martha het gekies om belangrike take te verrig, Maria het verkies om eerder sonder kos te gaan, maar aan Jesus se voete te sit. Waar vind ons haar in hierdie vers? Aan Jesus se voete. Johannes 8 lees ons die verhaal van die vrou wat in egbreek betrap is, wat waarskynlik hierdie selfde Maria was, as 'n mens kyk na die hele verhaal. En wanneer daardie manne haar sleep en voor Jesus neergooi om haar te laat stenig, eintlik om Jesus uit te vang, een van hierdie ander ervarings wat ons vroeër na verwys het, waar is sy weer? By die voete van Jesus. En Jesus skryf in die stof, ons het vroeër daarvan gehoor, en uiteindelik is daar niemand om haar te veroordeel nie. En soos een van die Engelse predikers gesê het, she was expecting rocks,
but she got the Rock of Ages. Jesus wat daar by haar is, maar sy weer by haar voete. Hierdie keer nie uit keuse nie. Die eerste keer is dit om 'n intieme kennis van sy woord te ontvang. Die tweede keer het sy ware vergifnis ervaar, want na hierdie ervaring sê Jesus, gaan heen en sondig nie meer. Johannes hoofstuk 11 lees ons die ervaring van Lazarus se dood. En van vers 32 lees ons die volgende. Toe Maria kom waar Jesus was en hom sien, val sy aan sy voete neer. Weer vind ons Maria aan die voete van Jesus en sy sê, Here, maar as u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar dit is nie 'n aanklag nie. Dit is 'n onwrikbare geloof in Jesus se vermoë. Elke keer wanneer ons van hierdie merkwaardige vrou lees, is sy aan die voete van Jesus. Johannes hoofstuk 12 vers 3. Ons lees net in die volgende hoofstuk, en Maria het 'n pond egte baie kosbare nardesalf geneem en die voete van Jesus gesalf en die voete afgedroog met haar hare en die huis is vervul met die reuk van die salf. Waar is sy in hierdie vierde geleentheid? Aan die voete van Jesus. En die keer neem sy haar hele jaar se begroting en sy koop hierdie duur nardesalf. Sy breek dit en salf Jesus se voete en droog sy voete af met haar hare in 'n baie diep betekenisvolle erkenning van wat Jesus nou gaan doen. Die disippels begryp dit nie eers nie, maar hierdie vrou verstaan presies waaroor dit gaan. En was dit betekenisvol gewees vir Jesus? Definitief, want 'n paar dae later, paar ure later, hang hy aan die kruis. En ek is seker die geur van die nardesalf hang nog in die lug, self te midde van Jesus se bebloede liggaam op die kruis, as 'n konstante herinnering dat sy kruisdood nie verniet is nie. Dat daar een persoon ten minste is, miskien nog meer, wat verstaan waaroor dit gaan. Ja, hierdie daad aan Jesus se voete was vir haar ook betekenisvol, sowel as vir Jesus. Dan Johannes 19 lees ons van Jesus se kruisiging self. En nadat hy gekruisig is en die disippels almal weggehardloop, bly daar 'n klein groepie by die kruis staan, onder andere Maria. Waar is sy nou weer? Waar bevind sy haarself? By die voete van Jesus. Hierdie keer in 'n heeltemal 'n ander situasie, maar sy staan daar onwankelbaar, dapper, lojaal teenoor Jesus, want sy weet wat Jesus vir haar gedoen het. Sy het die vergifnis aan die voete van Jesus ervaar. Sy het tyd met Jesus spandeer. Sy het hierdie onwrikbare geloof in Jesus. Sy is bereid om alles op te offer vir hom, en aan sy voete staan sy hom ook getrou by deur sy lyding. Maar dit eindig nie hier nie, want ook tydens sy opstanding is sy een van die eerste persone wat hom ontmoet. Ons lees hiervan in Matteus 28, vers 9. Matteus 28, vers 9. En terwyl hulle op weg was om aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met een steen sê, wees gegroet. Toe kom hulle nader en gryp sy voete en aanbid hom. Dit is die vroue wat na die graf toe gaan. Waar is Maria op hierdie stadium? Weer aan die voete van Jesus. Die keer besig om die herreese heiland wat opgestaan het te aanbid. Sy word die persoon, die gekose instrument in God se hande, om die goeie nuus na die wêreld te neem, dat Jesus het opgestaan. Maar is dit nie merkwaardig, dat elke keer wat ons van haar lees, is sy aan die voete van Jesus? Is dit nie waar ons hoort nie? Is dit nie hoe ons die wortels van ons boom in die diep, ryk grond van God se woord plaas, om sodoende ons lewe te verander, ons boom te verander, meer soos Jesus te word, die goeie vrug te dra? Is dit nie hoe ons toegerus word om vir 'n stikkende wêreld Jesus se fisiese, geestelike, emosionele en sosiale heelheid te bring? Dit is vandag vir u beskikbaar. U kan 'n verskil maak daar waar die Here u geplaas het. Maar om dit te doen, moet u die korrekte weergawe van wie God is uitdra. 'n prentjie van
'n verhewe Jesus wat net die beste vir ons in gedagte wil hê. Ek daag U uit om hier weg te gaan en dit te doen. En daardie beeld van God uit te dra. Kom ons buig ons hoofde. Lieflike Here Jesus, ons dank U vir die heilige woord. Ons dank U dat U in ons lewens alles weer mooi heel wil maak. Dat U daai stikkende plekke wil genees. Daardie gebroke verhouding wat iemand vandag in hierdie saal mee sit. Daardie onsekere finansiële toekoms, daardie gesondheidsprobleem waarmee hulle miskien stry, daardie emosionele leegheid wat hulle ervaar. Wat dit ook al is, U wil ons heel maak, mooier mense, meer soos Jesus, sodat ons kan weggaan en vir 'n stikkende wêreld kan wys en vertel hoe Jesus lyk. Here, ons dankie dat U dit in ons en vir ons en deur ons wil doen. Ons bid spesiaal, Here, dat U ons lewens sal rig, dat ons 'n wilsbesluit sal maak om ons wortels in die diep, ryk grond van Jesus se woord te plant, om ons oë en ons ore en ons sintuie te beskerm en te bewaar, sodat dit net sal lei tot 'n dieper verbintenis met Jesus. Ons dank U, Here, dat U elke dag mooier mense van ons wil maak. Dat U ons nie as wees agtergelaat het, maar bemoeienis met ons gemaak het deur U Heilige Gees. Ons dank U vir die bediening en hoe U bediening telke male U Vader in die hemel verhoog het. En ons wil graag U ook verhoog vandag. Ons dank U vir dit wat gebeur het op die kruis. En soos Maria wil ons vandag weer onsself verbind daartoe om tyd by U voete te spandeer. Ons gee vir U ons lewens, Here. Lei ons om meer soos Jesus te wees. Ons verhoog U daardeur in U naam. Amen.